Baie, baie dankie dat julle ingeskakel is vir oggend. Ons is so opgewonde om saam met julle vandag iets lekkers te leer. Ons gaan oorgaan na die praise and worship toe, maar sit so, dan bid ons saam. Here, baie dankie dat ons al ons maatjies weer vandag kan ingeskakel wees op ons online kinderkerkdienst. Here, baie dankie dat U hulle veilig hou, dankie dat U hulle beskerm, en dankie Here vir elke maatjie wat nou inskakel om U woord. Goeiemôre almal, ek hoop julle is nog gesond en soet en lekker warm by die huis. Ons gaan vandag weer 'n nuwe dans doen, dit is oor The Armor of God, so ek hoop julle geniet dit saam met my. Ek mis julle verskriklik baie, ek kan nie wag om julle weer te sien nie. I put on the full armor of God, stand strong against the evil one. I put on the full armor of God, the full armor of God. First things first, got the belt of truth. Ayo, ayo. Put on my boots, gotta tell the good news. Ayo. The armor of God and the shield of faith. Ayo, ayo. Got my sword and my helmet, now it's time to pray. Ayo, ayo. I put on the full armor of God, stand strong against the evil one. I put on the full armor of God, the full armor of God. First things first, you got the belt of truth. My boots, I gotta tell the good news. Ayo, ayo. The armor of God and the shield of faith. Ayo. Nou maters, vandag leer ons van die wapenrusting. Ek is reg met my helmet en met my swaard. So kry julle gereedskap reg, dan gaan ons oorlog toe. So maters, ek het gesê oorlog. Maar die skrifvers leer vir ons dat ons geveg is nie teen vlees en bloed nie. Nou, dan gaan jy vir my vra, wat is vlees en bloed? Nou, maak vir my so. Kan jy dit sien? Hierdie is vlees en bloed. Nou, elke persoon is vlees en bloed. Ons geveg is nie teen mekaar nie. Maar die skrif leer vir ons teen die bose magte. Bose magte. Nou, wie kan jy dink is die bose magte? Ja, dit is die Satan, die duivel, wat elke dag ons wil kom bykom. Hoekom moet ons die wapenrusting aantrek, vra julle vir my? Wapenrusting is so belangrik. God sê dit, het dit spesifiek in sy woord vir ons gegee, om ons te kan beskerm. Daar is soveel gedeeltes van die wapenrusting, wat ons later gaan leer. Maar ek wil eers hierdie awesome experiment vir julle wys van hoekom ons moet dit doen. Ek het hierso twee narkies. Een wat nog sy skil aan het en een wat sonder sy skil is. En 'n hele bottel water. Kom ons kyk wat gebeur. Eerstens, as ek hierdie narkie wat sonder sy skil vat in die water gaan gooi, gaan hierdie narkie sink. Kom ons kyk. Ja, heeltemal. Nou, hierdie narkie wat nog sy skil aan het, kom ons kyk wat gebeur met hom. Hy dryf. En dit is dieselfde met die wapenrusting. As ons soos 'n narkie is wat nie ons skil aan het nie, dan gaan ons sink. Maar soos die narkie wat sy skil aan het, dryf hy. Ons as kinders van God het die wapenrusting gekry om ons te kan laat dryf in die water, om ons nie te laat sink nie. Kom ons kyk wat staan in Efesiërs 6 vers 14 tot 17. En dit leer ons van die wapenrusting. Eerstens kry ons die gordel van waarheid. Ja, wat is waarheid? Waarheid is alles wat God in sy woord vir ons sê. Dit is die waarheid. Die vyand kom baie keer en dan kom sit hy op ons skouer en dan lieg hy vir ons. Maar nee, wanneer ons die gordel aantrek van waarheid, dan kan ons vir hom sê, vyand, jy jok mos nou vir ons. Die tweede ene is die borsharnas van geregtigheid.
Die borsharnas kom so oor jou bors tot hier onder by jou ribbes verby. Maders, dit is die gedeelte wat al die belangrike organe in jou lichaam beskerm. Dit beskerm jou hart, dit beskerm jou longe en dit beskerm alles wat seer gemaak kan word deur 'n swaard. Kom ons kyk gou-gou. As ons hart nie beskerm nie, wat kan gebeur? Vuil dinge kan in ons hart kom sit. Dis hoekom hulle sê die borsharnas van geregtigheid. Wanneer ons geregtigheid is om in regstaande verhouding te wees met God. Ons moet ons hart beskerm sodat daar nie vuil goeders in ons hart kan kom nie. Dan die derde ene is die skoene van bereidheid. Nou, hoe lyk jou skoene vandag? Is jou skoene bereid om te loop vir Jesus? Is jou skoene bereid om te gaan daar waar hy jou wil hê? En dit is wat dit beteken. Ons moet loop waar Jesus ons wil laat gaan. Ons moet luister wat hy vir ons sê en dan moet ons die skoene van bereidheid aantrek om te gaan daar waar hy ons wil hê. Die vierde ene is die skild van geloof. Nou dit is daai groot plaat wat hierso oor jou arm gekom het en hulle noem dit die skild van geloof. As ons geloof het in alles wat God vir ons sê, dan gaan ons enige vier pijle van die vijand kan weerstaan. Jy sien, die vijand hou nie van ons nie. En elke keer wanneer ons 'n gaping oopmaak en ons skild van ons af wegvat, maak ons onsself oop vir sy pijle. Maar wanneer ons geloof gebruik en sê, vijand, ek glo in God, ek glo in Jesus, dan keer ons die pijle van wat van die vijand afkom. Die vijfde ene is die helm van verlossing. Nou dit is die helmet op jou kop. Hierdie beskerm jou gedagtes. Verlossing. Dit beteken ons moet anders te begin dink. Verlossing kom eerste hierso in jou gedagtes. Ons moet begin dink soos wat Jesus wil hê ons moet begin dink. Ons moet dink oor situasies, oor ander mense, oor ons wêreld, oor hoe Jesus lief is vir almal. Ons moet so begin dink en dit is wanneer ons helm moet opsit. Wanneer die vijand kom en eers begin liegstories aandra, dan begin ons hom glo. En dan begin ons gedagtes verander na die slegte toe. Maar eindelijk moet ons begin reg dink soos wat Jesus wil hê ons moet dink. Dan die laaste ene is die swaard van die woord. Nou, hierdie ene is die enigste ene wat jy kan gebruik om mee terug te vaai. Ja, as ons die swaard van die woord het, dit beteken ons kan die woord gebruik om die vijand mee terug te staan. Sien, die vijand kom om te steel en te slag en te verwoes, dis wat die woord vir ons sê, maar Jesus kom en vir ons lewe in oorvloed te gee. So ons kan dadelijk vir hom sê, vijand, jy wil kom steel, maar Jesus gee lewe. As hy net kom steel en ons aanvaar dit, en dan gebruik ons nie die woord as 'n swaard nie, dan gaan ons doodgaan. Want Jesus het lewe, jy verstaan. Sê nou, daar kom 'n maaikie, en hy sê vir jou slegte ding, en hy sê vir jou, ag, jy's nie mooi nie, jy's nie die moeite werd nie. Dan kan ons die swaard van die woord gebruik en sê, maar Jesus het gesê, ek is 'n koningskind. Jesus het gesê, ek is sy oogappel. Dit is wanneer ons die swaard kan gebruik van die woord, wanneer die duivel kom en ons sleg hanteer. Nou maaters, dit is vir my so lekker om hierdie wapenrusting saam met julle te kan leer. O, ek geniet dit elke oggend en ek trek dit elke liewe dag aan, want ek wil soos hierdie narkie wees wat aanhou dryf. So maters, ek hoop julle het so baie geniet om saam met my die wapenrusting vandag te leer. Ek gaan dit net so vinnig weer vir julle vertel. Die eerste ene is die gordel van waarheid en hy hou jou broek op. Die borsharnas van geregtigheid, die skoene van bereidheid, die skild van geloof, die helm
van verlossing en die swaard van die woord. Ek hoop julle elkeen gaan onthou om hierdie week die elke liewe dag die wapenrusting aan te trek, sodat ons soos die narkies kan dryf. Kom ons sit so, dan bid ons saam. Here, baie dankie dat u vir ons hierdie belangrike aspekte in u woord kan sit van wat ons moet aantrek elke liewe dag. Dankie Here dat u ons ook beskerm. Vader, ek bid vir elke maatjie waar ook al hulle gaan hierdie week, dat hulle beskerm sal wees en dat hulle u teenwoordigheid en liefde oral om hulle sal voel. En ek bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Bye bye maatjies, geniet hierdie week en ek sien julle dan volgende week. Bye.